Kian was 'n seentjie met 'n groot liefde vir chips, sjokolade en roomys. As iemand vir hom sê, "Eet jou groente," het hy altyd sy neus opgetrek en gesê, "Wag, dis net vir groot mense." Maar toe gebeur iets ongeloofliks. Een middag, toe Kian in die veld agter hulle huis speel, het hy op 'n ou houtheining afgekom wat half toegegroei was met 'n bottelgroen rankplant. Sy nuuskierigheid het hom gedwing om dit oop te stoot en tot sy verbasing het hy op 'n geheime tuin afgekom, 'n betowerende plek waar die son altyd skyn en die lug soet ruik. Maar dit was nie 'n gewone tuin nie. Hier het wortels gegroei so lank soos sy arm, tomaties so groot soos rugbyballe en spinasieblare wat soos sambrele uit die grond uitstoot. Daar was reuse appels, 3 dubbelgrootte murgpampoene en ryp bessies wat geskitter het soos diamante. Kian kon nie help nie. Hy het 'n reuse aardbei gepluk en dit geproe. En wow! Dit was die lekkerste ding wat hy nog ooit geëet het. Soet, sappig en vars. Hy het nog 'n bietjie geproe. 'n Tamatie, 'n mieliekolf, 'n stuk komkommer. Alles smaak ongelooflik. Daardie aand, toe hy by die huis kom, het hy sommer vinnig sy huiswerk gedoen en toegevra of hy nog 'n stukkie van die broccoli aan tafel kon kry. Sy ma het amper van haar stoel afgeval. "Jy vra vir broccoli?" het sy pa gevra. "Wat het met ons kind gebeur?" Maar Kian het net gegrimlag. Die volgende dag het hy weer na die geheime tuin gegaan en die dag daarna, elke dag het hy 'n ander groente of vrug probeer. En hy het begin opmerk hoe hy verander. Hy het vinniger begin hardloop, sy hare het begin blink, sy vel het glad en gesond gelyk. En die beste van alles, hy het nie meer so maklik siek geword nie. Hy het sterker gevoel, slimmer en meer energiek. Hy het 'n klein notaboekie begin hou en alles neergeskryf wat hy eet en hoe dit hom laat voel. Wortels laat my beter sien in die donker. Spinasie, my arms voel sterk soos yster. Blou bessies, ek kan langer konsentreer in die klas. Een aand, toe hulle gesin saam eet, het hy self groente opgeskep en gesê, "Julle weet wat, ma en pa, julle was reg. Gesonde kos is eintlik ongelooflik. Ek gaan môre blomkool probeer." Sy ouers het gelag en vir hom 'n hoë 5 gegee. Van toe af het Kian nie net gesond geëet nie, hy het ook begin ander kinders leer van die krag van groente en vrugte. Hy het hulle vertel van vitamiene, minerale en hoe goeie kos jou superkragte gee sonder dat jy eers 'n mantel nodig het. En elke keer as hy weer na die geheime tuin toe gaan, onthou hy die belangrikste les van almal. As jy mooi na jou liggaam kyk deur gesonde kos te eet, kyk jou liggaam goed na jou. Hoop julle het van die video gehou. Hou van en teken in, okay?